Ek het gister vir julle gesê dat ek is opgewonde om vir julle praktiese tools te gee hoe ons kan stap in hierdie moeilike omstandighede, uitdagings waarmee elke dag gekonfronteer word, en hoe dat onvoorwaardelike liefde, as jy die beginsels toepas, definitiewe verandering in jou fisiese, jou emosionele, jou spirituele omstandighede gaan bring, en jy gaan net meer en meer opgewonde raak en meer amazing ervarings hê. En ek het jou uitgedaag, en ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat, jy hoef vir niemand te sê nie, jy hoef nie vir my, vir niemand te sê nie, so jy het absoluut niks om te verloor nie. Doen asseblief dit wat ek sê, en ek beloof jou, dit sal 'n verskil in jou lewe bring, eventueel. Ek wil net hier sê, niks van die goed is kitspap. Jy doen dit een keer en dan gaan jy terug in jou negativiteit, dan sê jy die goed werk nie. Die eerste dinge wat ek jou wil uitdaag, net 5 minute in 'n oggend, elke oggend, word wakker met 'n dankbaarheid. Kies om in dankbaarheid te sit vir 5 minute.